Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus word gekruisig. Bokant sy kop het hulle die aanklag teen hom in skrif aangegee. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Matteus 27 vers 37. Jesus is toe na die gouverneur Pilatus gebring. Hy was die regter wat moes besluit of Jesus skuldig is of nie. Pilatus het geen skuld in Jesus gekry nie en hom probeer loskry. Toe hy vir die mense vra wat hy met Jesus moes doen, het hulle al harder geskree dat Jesus gekruisig moet word. Toe Pilatus sien dat hy die mense nie kan beheer nie, het hy Jesus oorgelewer om gekruisig te word. Hoewel Jesus onskuldig was, was dit sy Vader in die hemel se wil dat hy moes sterf. Jesus het baie swaar gekry. Tog was hy gewillig om vir ons sondes te sterf. Jesus het nie gesterf vir goeie mense nie, maar vir sondaars soos ek en jy. Kom ons loof en prys hom vir alles wat hy vir ons deurgemaak het. Kom ons bid saam. Here Jesus, soos U vir my vergewe het, help my ook om ander te kan vergewe. Amen.